Jesaja 53 vers 5 sê, maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtigheid is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Die Engelse vertaling praat van by his stripes we are healed. Hierdie stripes en hierdie wonde verwys na die 39 katshoue wat Jesus ontvang het net voor sy kruisdood. En in die mediese wêreld is dit algemeen aanvaarbaar dat daar 39 oorsake is wat lei tot die dood en dat daar 39 kategorieë is van siektes. Is dit nie wonderlik dat Jesus 39 katshoue, 39 stripes gekry het vir elke siekte, vir elke mag van die dood? Jesus het die oorwinning behaal toe hy vir ons die prys betaal het, toe hy gegeesel is. Elke hou was vir elke siekte gewees, vir elke mag van die dood. En as jy vanmôre 'n siekte in jou liggaam het, weet dat die Here het elke katsou verduur sodat jy gesond kan wees, sodat daar genesing in jou liggaam kan wees. Genesing is die enigste belofte wat die Here vir ons gee, wat jy nie moet wonder, is dit vir my nie? Want hy sê, deur my wonde het daar vir jou genesing gekom. Kan jy gesond wees? Is jy gesond? En is dit nie wonderlik om te weet dat as ek siek is vandag, kan ek na die Here toe gaan en sê, Here, genees my.